Dis tyd vir ons oordeenking. Rinus van Sion in Parys. Vanmôre is dag 5. En vanmôre wil ek met jou praat uit God se woord uit oor: Is jy gehoorsaam? Hebreërs 5 vers 11. Die Hebreërs skrywer sê: Aangaande Jesus ons hoëpriester het ons nog baie om vir julle te sê. Dis egter moeilik om dit aan julle te verduidelik omdat julle so traag is om te leer. Die term wat as traag of doof van gehoor vertaal word, is die woord vir onkundig in Grieks. Maar die onkunde waarvan gepraat word, is nie te wyte aan nooit gehoor nie. Inteendeel, die onkunde waarvan gepraat word, is die gevolg van ignoreer. Met ander woorde, toe die waarheid gedeel is, was die reaksie: ek gee nie om wat jy sê nie. Ek het my eie perspektief. Daar is diegene wat sê, ek kry niks uit Bybelstudie nie. Ek gaan kerk toe, maar ek verstaan net niks. Ek lees die Bybel, maar dit lyk net soos 'n kop papier. Hoekom? Dit kan baie goed wees omdat hulle diegene is wat doof van gehoor is. Hoekom? Omdat God 'n week gelede, 'n maand gelede of 'n jaar gelede met hulle gepraat het oor iets wat hulle moes doen, maar hulle het dit ignoreer. Waarom sou God dan aanhou om met hulle te praat as hulle geweier het om die dinge te doen wat hy reeds vir hulle duidelik gemaak het? Dis 'n liefdevolle Vader wat sê: Rinus, ek gaan dit baie eenvoudig maak. Wanneer jy stap 1 doen, sal ek jou na stap 2 neem. Wanneer jy doen wat ek vra, wanneer jy inkorporeer wat ek vir jou wys, dan sal ek jou verder op die pad neem. God gaan nie aanhou om jou te onderrig en insigte met jou te deel as jy dit net gaan ignoreer wat God reeds vir jou gesê het nie. Ek wil vanmôre die vraag vra. Wat is die laaste ding wat God vir jou gesê het om te doen? Het jy dit al gedoen? Mag die Here ons help in hierdie dag dat ons gehoorsame volgelinge van Christus sal wees, wat gehoorsaam is aan sy woord. En môre kuier ons verder. Die Here seën jou. Amen.